We more baie baie welkom hier by Inspireer waar ons inspirasie uit die woord van God kry. Ek hoop jy het 'n fantastiese naweek sover en wanneer en waar ook al jy hierdie boodskap mag kyk, ek hoop jy is geseënd en dat dit amazing gaan met jou. Ons is besig met die tema Hou aan groei. Hoe kan ek en jy aanhou groei in Christus en sy woord en sy gees? En vandag sluit ons natuurlik af en ons is daar in Lukas 17 vers 5 en dit sê: Toe sê die apostels vir die Here: Gee ons meer geloof. En dit is so interessant wat wat hulle kom vra en ons almal vra iets. Ek en jy wanneer ons na die Here toe gaan, die meeste van ons vra iets. Partykeer vra jy, my maat baie keer gebid vir vir genade, nie vir krag nie, want dan sal sy my aanrand. Ehm um, ek weet nie of jy maar dieselfde dalk die kon doen net nie, maar ons het altyd iets wat ons meer ons vir bid vir meer geduld. Ons bid vir net daai bietjie verhoging. Ons bid vir net beter omstandighede. Ons bid vir dat die Here net vir ons iewers uitweg gee uh, in ons lewe, wat ook al ons mee besig is. Maar dit is interessant wat die disipels vir Christus vra. Op 'n gedeelte vra hulle van hom: "Here, leer ons bid." En dan volg hy dit op met die Onse Vader. Dan leer hy hulle hoe om te bid. Maar dit is belangrik om te beleef wat die apostels van hom vra. En hulle sê hierso vir hom: "Here, hulle sê gee ons meer geloof." "As Here, hoe kan ons meer geloof hê? Wat kan ons doen om meer geloof te kry?" En uh, my vraag vir jou vandag is: Waarvoor vra ek en jy? Waarvoor bid ek en jy? Is ons konstant besig om die Here te vra vir meer geloof. En op 'n of ander dag, daai geloof gaan daai verhouding wat ek en jy in hom het, soveel meer verbeter. Daai groei van my en jou in hom gaan soveel meer vermeerder wanneer ek en jy loop met 'n groter geloof. En my vraag vandag vir jou is waarvoor vra ek? Ek weet die Here sê ons kan versekerde dinge vra. Hy sê wanneer ons hom vra vir wysheid, sal hy dit nooit van ons weerhou nie. So, ek en jy kan altyd bid vir wysheid en die Here sê As jy my vra vir wysheid sal ek dit vir jou gee. Dit is nie 'n mooi belofte nie. Maar waarvoor vra ek en jy? Is ek en jy op 'n plek wat ons die Here ek kom vandag na hier toe en vergeet van al die ander goed, maar ek wil u vra gee my in my se loof. En wanneer ek meer geloof het, dan gaan ek in elk geval die omstandighede wat ek myself in bevind kan kan ek wil sê kan deurmaak deur die genade van die Here. So mag ek en jy vra vir die regte dinge. Mag ons net bid en sê, "Ja, ek soek dit en ek soek dit." En is my lys ek plak hom toe in die huiskas. Kyk maar net Maar mag maar kan jy sê, gee my meer geloof. Here leer my bid. Here bring my nader aan U. Leer my om meer liefde te wees vir mense. Mag ek en jy die regte vrae vra. Mag ons vir die regte dinge vra. Mag jy gaan en 'n uh, verskil maak daarby is. Mag jy sout en lig wees in. Dit is my begeerte dat jy sal groei in Christus en wie jy is en hom mee identiteit en hom en dat jy sal seervuur saam met hom kom beslaan. Here ons ere en ons sê vir dankie vir die voorreg wat ons het Here om in U te kan glo. Here, dis ons gebed, leer ons ook hoe om te vra. Leer ons wat die regte dinge op die regte tyd is om te vra, Here. Soms is ons so senuweeagtig, soms is ons so in 'n hoek gekeer dat ons vra die verkeerde goed. Is ons begeerte vandag, Here, dat ons die regte dinge sal vra. En dankie dat U getrou is. Here, U sê as ons weet om vir aardse vaders om vir hulle kinders goeie dinge te gee, hoeveel te meer ons Hemelse Vader. Dankie dat U goeie dinge vir ons wil gee. Ons eer dit daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Mag jy net hierdie boodskappe van ons like en share en ons sien uit om jou Sondag by die kerk te sien as jy in Australië is. Fine, ons sal net vergewe hierdie keer. Ek hoop jy is gesond en mag die Here jou bless waar jy is. Jy met 'n fantastiese naweek hè. Totsiens.